aankom. Ons hulp is in die naam van die hemel en die aarde geskape het. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing saam Psalm 68, vers 1, 9 en 16. Psalm 68, vers 1, God se alvermoë. Wie sou hom dan nie dank bewys, die God van zaligheid nie prys, met al die hemelinge, die God van volle zaligheid, versterk ons in die dag van strijd, en dra ons deur die lewe. Hy kan en wil en sal in nood, selfs as ons deur vir die dood, volkome uitkoms gewe. Hoe vreeslik is hier alom, uit die verhewe heiligdom, omring deur sterkte en ere. Dis Israels God wat wonders werk, en wat sy volk met krag versterk. Loof ons Heer der Here. Ons doen saam belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel. Hy het op die wat uit die dood uit opgestaan het, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe.
Amen. Ons luister na die wet van die Here, soos wat ons dit vind in Eksodus hoofstuk 20. Eksodus hoofstuk 20, vanaf vers 1, toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons lees ook hiermee saam, broer en suster, uit Romeine 3, vers 21 tot 24. Maar nou word die geregtigheid van God, waarvan die wet en die profete getuig, sonder die wet bekend gemaak. Hierdie geregtigheid gee God deur die geloof in Jesus Christus aan almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Almal het trouens gesondig en die eer van God ontbreek by hulle. En tog word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding in Christus Jesus. Ons sing saam Psalm 92 vers 6 en 7. Psalm Palmboom hoog en rustig, 'n seder sterk en skoon, met breë blare kroon, so groei Gods volk so lustig, al groei deur Gods genade, al bloei daar hoog en fris, waar God se voorhof is, in skone lofgebade, al groei in balsemligte, selfs in hul ouderdom, sal daar geen mindering kom, van bloei en edele vrugte, hul lof sal nie verstom nie. Die Heer is reg en hy is 'n rots vir my, geen onreg is in hom nie. Kom ons bid saam.
Ons Vader wat in die hemel is, ons sê vir U baie dankie dat ons op die eerste dag van die week altyd kan begin met die opstanding. Ons as Christene kom op hierdie dag by mekaar en nie meer op die Sabbat nie, omdat ons verstaan dat dit die volheid van U kragtige werking duidelik vir ons wys. Ons kan op vandag dan ook weet dat dit is moontlik om van vooraf te begin, om in U altyd nuut te wees en om van vooraf ons lewe aan U toe te wy. Ons bid, Here, dat hierdie erediens ons elkeen sal aanspreek, dat elke erediens altyd vir ons so geleentheid sal wees, waar ons onder die indruk kom van U kragtige werking in hierdie wêreld, maar in die besonder in elkeen van ons. Dankie vir U seun wat uit die dood uit opgestaan het en wat lewe. Ons bid dat U vir ons ook uitkom sal skenk in die natuur daar buite. Ons durf nie voorskriftelik te wees nie. U was vir ons baie goed gewees, deurdat U na die droogte vir ons ook reën beskik het. En U weet, Here, hoe dringend dit ook nodig is, dat die oeste ingesamel moet word. Dit is nie vir U iets niets nie, dis nie vir U iets wat ons vir U moet vertel nie, U weet dit, maar ons bid dat U vir ons die geleentheid sal gee, sodat ons nou ook die oeste kan inbring. Aan U kom toe die eer vir alles wat U vir ons doen en wat U vir ons beteken. Vergewe ons menigvuldige sonde, ons vra dit van U in U seun se naam. Amen. Geliefde broer en suster, ons gaan saam lees uit die woord van die Here. Ons lees op hierdie besondere oggend uit Matteus hoofstuk 27 vanaf vers 32. En toe hulle uitgaan, kry hulle 'n man van Sirene met die naam van Simon, hom het hulle gedwing om sy kruis te dra, en hulle het gekom op 'n plek wat Golgotha genoem word, dit beteken plek van die hoofskedel. Dan lees ek ook vers 34, en vir hom asyn en gal gemeng gegee om te drink. En toe hy dit proe, wou hy nie drink nie. En nadat hulle hom gekruisig het, het hulle sy klere verdeel deur die lot te werp, sodat vervul sou word wat deur die profeet gespreek is. Hulle het my klere onder mekaar verdeel en oor my gewaad die lot gewerp. En hulle het gaan sit en hom daar bewaak. En bo kan sy hoof het hulle sy beskuldiging in skrif opgestel: dit is Jesus, die koning van die Jode. Toe word daar saam met hom 2 rowers gekruisig, een aan die regter en een aan die linkerkant. En die verbygangers het hom gesmaad terwyl hulle hul hoofde skud en sê: U wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red U self. As U die seun van God is, kom af van die kruis. En so het ook die owerpriesters saam met die skrifgeleerdes en die ouderlinge gespot en gesê: ander het hy verlos, homself kan hy nie verlos nie. As hy die koning van Israel is, laat hom nou van die kruis afkom en ons sal in hom glo. Hy het op God vertrou, laat hy hom nou verlos as hy behaag in hom het, want hy het gesê, ek is die seun van God. En op dieselfde manier het die rowers wat saam met hom gekruisig was, hom ook beledig. En van die 6de uur af het daar duisternis gekom oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê: Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het U my verlaat? En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, hy roep Elia. Toe hardloop daar dadelik een van hulle en neem 'n spons en maak dit vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. Maar die ander sê, wag, laat ons sien of Elia kom om hom te verlos. Daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep en die Gees gegee.
En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur, van bo tot onder, en die aarde het gebewe en die rotse het geskeur. Dan die teksvers van die eerste preek, vers 52, en die grafte het oopgegaan, en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan. Dan die teksvers van die tweede preek is vers 53. En na sy opstanding, dis nou Christus se opstanding, het hulle uit die grafte uitgegaan en in die heilige stad ingekom en aan baie verskyn. En toe die hoofman oor 100, die wat saam met hom Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat daar gebeur, het hulle baie bevrees geword en gesê, waarlik, hy was die seun van God. En daar was baie vroue wat dit van ver af aanskou het, wat vir Jesus van Galilea af gevolg en hom gedien het. Onder hulle was daar Maria Magdalena en Maria die moeder van Jakobus en Joses en die moeder van die seuns van Zebedeus. Nou kom ons begin by daardie eerste teksvers, vers 52. Ek gaan feitelik al die woorde aan u verklaar. Vers 52 sê in die 53 vertaling, en die grafte het oopgegaan, en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan. Daar's 'n redelike verskil tussen die Afrikaanse vertalings. Die 1983 vertaling sê die grafte het oopgegaan, en dan gaan hulle en hulle vertaal nie heiliges nie. Hulle interpreteer eintlik heiliges as gelowiges. Die woord baie is daar, maar dan praat hulle van gelowiges wat dood was, terwyl dit ook nie eintlik daar staan nie, is opgewek. Die woord opgewek is opgewek, en hoe dit gesê word, dit is wel beter in die 1983 vertaling. Dit dui daarop dat opstaan en opwek is tog nie dieselfde ding nie. Opstaan sê eie krag, opwek sê gedoen deur iemand anders. Goed. En dan die 2020 vertaling is weer nader aan die 33-53. Die grafte is geopen. Het ook die gedagte van iemand doen dit. Iemand het die grafte oopgemaak. Is geopen en baie liggame van ontslape. Dis korrek. Dis die woord wat daar gebruik word. Nie wat dood is nie. Van ontslape heiliges is opgewek. Nou as jy gaan kyk na Engelse vertalings, die New International Version het dit, ek dink hulle in Engels is dit beter. Grafte het vir ons 'n bepaalde betekenis. Hulle sê, and the tombs broken open, the bodies of many holy people who had died were raised, verlede tyd, were raised to life. In die English Standard Version het dit, the tombs also were opened, and many bodies of the saints, heiliges met ander woorde, who had fallen asleep, dis baie goed vertaal eintlik, were raised. Goed, as 'n mens hierdie gedeelte, broer en suster, hoor in die Bybel, dan is dit 'n uitdagende gedeelte wat heel wat vrae by 'n mens na vore bring. Ons Here Jesus, as hy sterf, het 'n effek in hierdie wêreld, 'n dramatiese, kragtige uitwerking. En ek is nou maar as gereformeerde gewoond, en dit is nie leerprediking nie, as ek so iets sien, dan gaan ek terug na my belydenisskrif toe, die Heidelbergse Katekismus, en ek vra myself af, hierdie dramatiese, kragtige uitwerking, wat is die betekenis daarvan? En as jy gaan kyk na Sondag 16, en ek gaan nie die hele Sondag 16 hier noem nie, maar net hierdie een vraag, vraag 40. Waarom was dit noodsaaklik dat Christus hom tot in die dood toe verneder het? Dan antwoord ons bely, weens die geregtigheid en die waarheid van God kon nie anders as deur die dood van die Seun van God vir ons sondes betaal word nie. So, wanneer die Here Jesus sterf, is die betaling van sondes gedoen.
En daarom het dit hierdie dramatiese, kragtige uitwerking in hierdie wêreld. Die oomblik as hy sterf, dan word ander mense lewend. Hy wil word lewend. En ek hoop u het die verse so gelees en ook so verstaan. Mense wat in die graf was, kom uit die graf uit. Die oomblik as Christus gesterf het. So die Vader wil dit aan die wêreld baie duidelik maak, hierdie man wat sterf aan die kruis is nie net nog 'n kwaadoener gewees, wat uiteindelik aan die kruis gesterf het nie. Sy dood het geweldige groot betekenis en waarde. En hy doen dit op verskeie maniere wat ons al reeds Vrydag gesien het, maar nou in die besonder, daardie oomblik as hy sterf, dan wil hy sê, die volledige betaling is gemaak. Hier is die bewys daarvoor. Hier is die kwitansie daarvoor. Nou, Matteus is eintlik baie sober in sy vertelling. Hy hou dit eintlik verbasend kort. En jy kan sit met 'n magdom van vrae. Wie was hierdie heiliges? Het hulle geweet wat hulle moet doen? Hoekom hulle so skielik weer lewend geword het? As hulle eers Paasmôre, die Sondag, in Jerusalem verskyn, waar was hulle van Vrydag tot Sondag? Byvoorbeeld. Is hulle herken? Het hulle gepraat nadat hulle uit die dood uit teruggekeer het? Hoe hulle aan die ander van jou betoon? Wat na het van hulle het hulle weer teruggegaan na die graf toe? Waar was hulle? Jy sien, broer en suster, 'n mens kan soveel vrae hê, en tog kry ons nie antwoorde op al hierdie vrae nie, want dit is nie die doel van die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees het die doel om vir ons met hierdie gebeure te sê, hier gebeur iets baie besonders. Dit wat besonders is dat die betaling van sonde vind plaas. Dis nie nodig om op al die besonderhede in te gaan rondom hierdie mense wat lewendig geword het nie, hierdie heiliges. Hierdie mense wat hulle in die heilige stad aan mense gaan vertoon het nie. En onthou nou, dit is die stad waar buite Christus gekruisig is. Die stad met 'n geskiedenis, die stad met die woord van God. Ek het so 'n bietjie die tema aangepas, Christus open die grafte, sodat hulle leeg kan wees en mense kan lewe en weet van die betaling van sonde. Broer en suster, ek wil eers saam met u kyk na woorde, want u dink u weet dalk wat die woorde beteken, maar dit is altyd raadsaam om terug te gaan na die Bybel toe. En die Bybel is in 2 oorspronklike tale geskryf. Ons werk maar in Afrikaans met vertalings. So as ons teruggaan na die Bybel toe, dan die eerste woord wat ons daar sien, en ek kon nie werklik in Afrikaans 'n ander bekende woord gekry het nie, is die woord graf. En ek het homself al gebruik. Maar die oomblik as ek sê graf, dan dink jy aan 'n gat in die grond, met hope vars grond wat langs die oop grafte lê. En dit sou nie korrek wees. Dit sou verkeerd wees, as jy so dink. Hierdie spesifieke woord wat hier gebruik word, verwys na die graf van 'n individu, of van individue, dis die fisiese plek, maar hierdie plek was gewoonlik uitgekap uit rots uit, of dit was gebou bo-op die grond. En daarom is die Engels se tomb in 'n sekere sin 'n beter woord. Ons ken net 'n graf as 'n gat in die grond, oor die algemeen. Miskien sou 'n mens kon praat van 'n sarkofaag, maar ek weet nie of u die woord sarkofaag ken nie. 'n Sarkofaag is 'n houer vir 'n liggaam, en hy kan groot of klein wees, en in die antieke wêreld was van daardie sarkofaag wat hulle gebou het baie indrukwekkend, byvoorbeeld die piramides in Egipte. Baie indrukwekkend. Onmiddellik begin 'n mens iets hier agterkom, dat die mense in daardie tyd het 'n geweldige respek gehad vir die liggaam van die mens. En dat die Bybel volg presies hierdie lyn,
dat die liggaam van die mens het vir God groot waarde en betekenis. Die gesaghebende standaard vir hoe ek dink is nie hoe die wêreld dink nie, of die kultuur van die tyd waarin ek leef nie, maar die woord van God. Ook wanneer ek dink oor die liggaam van die mens, wanneer die dood daar ingetree het. So jy het hier die uitgekapte graf in rots, en dan was daar 'n groot steen wat voor daardie opening gerol is. Die mens se liggaam behoort altyd aan God. Dis baie duidelik. En God kan die liggaam gebruik voor en na die dood soos hy wil. En hy doen dit ook tog hier na die dood. Hy gebruik hierdie mense soos wat hy hulle voor hulle dood gebruik het, gebruik hy hulle ook na hulle dood. En dit is opvallend. En dit gee mense 'n heel ander perspektief as die heersende perspektief in die tyd en in die kultuur waarin ons vandag leef. Hoe mense dink byvoorbeeld oor die liggaam van die mens. Die Here Jesus en sy opstanding, sy begrafnis moet 'n mens eintlik ook sê, is vir ons betekenisvol en waardevol en gesaghebend. Dit wat met Christus se liggaam gedoen is, ons volg dieselfde patroon. Ons volg nie die heidense patroon nie. Ons volg die patroon wat die Christelike vroeë kerk gevolg het. En dis reeds in hierdie woord, hierdie enkele woord wat hier gebruik word, as daar gepraat word van graf. Die werkwoord geopen beskryf 'n aksie van God. Nou as jy geluister het na van die Engelse vertalings, is dit baie duidelik dat die grafte is geopen. Dit kan nie deur 'n mens gedoen word nie, die opening van die graf nie. Ja, jy kry iets soos grafroof. Mense kon gaan en die klip weggerol het, maar mense kon nie doen wat verder gebeur het nie. En daarom weet ons die onderwerp van geopen moes God gewees het. Want God open die graf met 'n doel om die dooies wat daarin is lewend te maak. Dus moet God die onderwerp wees van geopen. En geopen is eintlik 'n woord wat sê dit word oopgemaak. Iets wat toe was word oopgemaak, maar dit het ook 'n geestelike, kom ons sê 'n geestelike betekenis. Wat beteken jy het dalk nie insig in 'n ding nie, en dan kom God en hy maak dit vir jou oop. Dis wat hy ook nou besig is om te doen. Hy maak die woord vir jou oop. Jy begin sien hoe God dink byvoorbeeld oor die dood, oor die liggaam, en hoe hy werk, en sy reg op die mens, en sy reg op die mens, nie net die mens se siel nie, maar die totale mens, wanneer hy die graf open. En hy doen dit al op die Vrydag, as Christus sterf. Die Griekse woord om oop te maak, broer en suster, beteken dus dood eenvoudig, God het die grafte ook oopgemaak, maar hy maak ook nou ons verstand oop. Dat ons moet insien dat die bande van sonde en die oordeel oor ons sonde is verbreek deur Christus se betaling. Die woord baie, sê jy nou dink, hoe belangrik kan die woord baie wees? Baie van die heiliges. Twee baie. Dink jy 2 is baie nie. Wel, in die geval sou mense 2 is baie, want dit is uitsonderlik, nee. 10 is baie. 20, 30, 100. Dink jy dit was 100 nie, maar dis my persoonlike opinie, want die werklike volgelinge van die Here was miskien op daardie stadium 130 of 150. Kon daar al soveel van hulle gesterf het, tot op daardie stadium. Maar hoe dit ook al sê, hulle was baie wat opgestaan het, toe Christus gesterf het. En wat beteken baie? Hoekom gebruik die Here dan nou so baie mense wat dood was, maak hy hulle lewend? Hoekom hierdie baie? Sodat mense nie kan sê hulle het nie geweet nie. Daar was nie iemand by hulle nie. Dit was miskien net 1. En dan was dit 'n skyndood, sou hulle gesê het. Nee, hier ewe skielik was daar baie mense wat dood was, wat lewend is en rondloop in Jerusalem. En dan, broer en suster, word die woord daar, en dis jammer dat hy in van die Afrikaanse vertalings nie voorkom nie, word die woord soma, liggaam,
liggaam word gebruik. En dis 'n ongelooflike belangrike woord binne die konteks hier. Hierdie mense het liggaamlik opgestaan, opgewek, wakker gemaak deur God. Liggaamlik, na die liggaam, soos Lazarus. Onthou jy wat het gebeur by Lazarus? Lazarus, kom uit, roep die Here Jesus. Johannes 11 vers 44. Die oorledene, dis nou Lazarus, het uitgekom. Sy voete en hande was met grafdoeke vasgebind en sy gesig met 'n kopdoek toegedraai. Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. Lazarus. Dis in hoofstuk 11 van Johannes, baie vroeër as hierdie gebeure, wanneer die Here Jesus gesterf het, het God hulle elkeen by die naam geroep en het hulle so by die graf uitgeloop gekom. Elkeen by sy graf. Fisies met hulle liggame, want mense kon hulle sien. Mense kon hulle sien. Hulle kon bevestig dat hulle fisies weer lewend geword het. Weet jy wat moes hier gebeur het? Hulle liggaam moes weer met die regte siel verenig met een siel wat aan jou liggaam verbind is, 'n spesifieke siel. Daai siel gaan terug na daai liggaam toe. Dit is die werk van God die Heilige Gees. Ek glo in die opstanding van die liggaam. Dit staan onder die deel oor die Heilige Gees. Die Heilige Gees werk hier, lewe deur mense se siele weer in hulle liggame terug te bring. Mense kan nie dit doen nie. Net God almagtig kan dit doen. Hierdie is nie spooke nie, dis nie demone nie, dis nie oorverblindery waarmee God besig is nie. Dit is die werk van God wat net God kan doen, wat weet watter siel hoort by watter liggaam. Dit breek die moderne westerse brein en ek loof God daarvoor, dat ek dit nie alles kan verstaan nie. Ek kan dit wel glo. Vir my is by God moontlik. Ontslaap. Daar staan nie hierdie mense is dood nie. Dit is volgens my maar 'n swakkerige vertaling. Ek dink is die 83 vertaling wat dit so vertaal. Daar staan hierdie mense was ontslaap. Ontslaap bevat 'n baie duidelike, kragtige beeld wat ry met die res van die woorde in daardie sin. Ontslaap sê God kan sê, word wakker, Lazarus kom uit. Ontslaap sê tydelik, nie vir ewig nie. Dit is soos die slaap, wanneer jy moeg is en jy gaan klim op jou bed, en jy gaan lê en jy raak aan die slaap, en môreoggend word jy weer deur God ook wakker gemaak. Jy gedink, dit is maar net 'n normale biologiese proses, dit is 'n genade van God, as jy elke oggend wakker word. En God het hulle, wat ontslaap het, wakker gemaak. Wat 'n ryke troos as jy onlangs 'n geliefde verloor het, dat jy kan weet, ons gaan nie dood nie, ons ontslaap, ons het 'n hoop. Ons kyk uit na die opstanding, ons verwag die wederkoms soos wat die ouderling gebid het in die konsistorie, wanneer ons geroep sal word, na vore geroep sal word in hierdie wêreld. Ons het net ontslaap. Daar staan, wie was hierdie mense wat ontslaap het en nou wakker geword het en uit hulle grafte uitgekom het? Daar staan nie gelowiges nie. Een van die Afrikaanse vertalings, ek dink ook die 83 vertaling het dit as gelowiges. Hulle interpreteer daar 'n woord. Daar staan heiliges. En heiliges beteken nie die mense wat geen sonde het nie. Dit beteken, dit is die mense wat gereinig is in die bloed van Christus. Die mense wat gewas is in die bloed van Christus en so rein geword het en so heilig geword het. Dis hulle. Hierdie is die uitverkiesing. God gaan nie alle mense wakker maak nie. Hy het mos nie alle mense daar wakker gemaak nie. Hy het 'n sekere groepie mense wakker gemaak. En daardie groepie word hier aangedui as die heiliges. Hulle wat hy uitgesonder het, afgesonder het.
die Oud-testamentiese betekenis van die ekwivalente woord in die semitiese taal. Hulle wat aan hom behoort, met ander woorde. Wil jy nie ook aan God behoort nie, want ek wil, broer en suster, ek wil nie heilig wees in die sin van die saints van die Rooms-Katolieke kerk nie, maar ek wil afgesonderd wees vir God en ek wil aan hom behoort. En God het hulle laat opstaan. En dit rym. As jy praat ewe skielik van, jy het nie meer die woord ontslaap nie, en jy het dat hulle dood gegaan, en jy het nie meer die woord heiliges nie, jy het nou die woord gelowige, dan ewe skielik as jy kom by die beeld van opgestaan, maak dit nie meer sin nie. Jy het dit wegvertaal. Hulle wat ontslaap het, kan wakker gemaak word, en hulle kan opstaan, soos wat ek van my bed af opstaan, in die oggend, en met die lewe begin, en aangaan. Dit is dus die werk van God, wat ons hier, ons in verbly en verwonder, broer en suster. Ons Vader het hulle opgewek, het hulle wakker gemaak, en hy doen dit deur die kragtige werking van sy Heilige Gees, op grond van die betaling van sy Seun, Jesus Christus, en daar het jy die drie eenheid in een sin gehad. Die drie eenheid is in daar die een vers. Klaar. Hoef hom nie eers verder te gaan soek nie, hy is daar. Dit is die werk van die Skepper, Vader. Want net God kan mense weer lewend maak, soos wat hy hulle die eerste keer geskep het in Genesis hoofstuk 1. Dis die werk van die almagtige Skepper, is dit nie, waarmee ons hier gekonfronteer word. En ja, ek weet, die Grieks-Romeinse wêreld het dit nie geglo nie. Hulle het hulle doodgelag vir Paulus op die Areopagus, toe hy vir hulle vertel het van die opstanding uit die dood uit. So dis nie algemeen nie. Jy moet weet, daar is baie mense wat vandag hulle self ook Christelik beskou, wat vir jou sê, die werklike, fisiese, liggaamlike opstanding, nee. Christus het in die harte van sy disippels opgestaan, in hulle gedagtes, en daarom het hulle begin met 'n mite, 'n storie, dat hy opgestaan het uit die dood uit. Dis nie wat in die Bybel hier staan nie. Hier in die Bybel staan, werklik, fisies, liggaamlik opgestaan. Hierdie mense wat in Christus geheilig is. Dit gryp 'n mens aan die hart. Kan u dink wat was die uitwerking van al hierdie gebeure op die mense van Jerusalem? Ek herinner u, daar was die 3 ure van duisternis, en dit was nie so 'n ligte skemering nie, soos wat 'n sonsverduistering vir 'n paar minute is hier op aarde nie. Dit was 'n dubbele duisternis, dat jy jou hand nie voor jou oë kon sien nie. Die tempel het in opskudding gekom, toe die voorhangsel by die allerheiligste duidelik van bo tot onder middeldeur geskeur het. Daar was die massiewe aardbewing met rotse wat oopgeskeur het. En nou kom God ook nog, en hy laat hierdie heiliges in die heilige stad verskyn, mense wat dood was, is nou lewend. Jy kan net dink, broer en suster, hoe dat die stad daardeur geraak is. Het u gelees, die soldate was daar. Het u gelees, die Here is ook bewaak. Miskien omdat dit maar praktyk was in daardie tyd, dat hulle gedink het, sy liggaam kon van die kruis af gesteel word, of hy kon dalk verlos word deur sy disippels van die kruis af, maar sy liggaam word bewaak. Selfs die heidene word hiervan getuies, van al hierdie gebeure, en dit raak die heidene, daai hoofman wat praat. Maar wat van Jerusalem? Wat van die gelowige volk van God, wat die Bybel het? Hoe beleef hulle al hierdie dinge? Hoe sien hulle dit? Wat het hulle daarvan gedink? Want jy weet, ewe skielik hierna, moet hulle nou weer gaan grafte toemaak. En as hulle in die grafte kyk, is die mense nie meer daar nie. Hulle kan nie daar die grafte oopgerol los nie. Dit is die belangrikste Sabbat van die hele jaar. Hulle hol rond. Hulle rol klippe toe.
En hulle sien, die mense is nie daar nie. Die mense het nog nie aan hulle verskyn nie. En hulle moet op 'n manier vir hulle self sê, wel, toe daar die man aan die kruis gesterf het, daar op Golgotha, het al hierdie uitsonderlike dinge gebeur, en nou nog dit ook. 'n klomp leë grafte. Hoe kan dit wees? Ons het nog nooit so iets beleef nie. Bring 'n Bybel, sou ek sê. Hierdie man het ons gesê, hy is die brood van die lewe. Die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy in ewigheid lewe. Het hy nie gesê in Johannes 5 vers 24 en 28, voorwaar ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het sal lewe. Moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en sal uitgaan. Onthou julle dat hy dit gesê het? Is daar enige aanduiding? Is daar enige aanduiding in die Ou Testament, die Bybel van hulle eie tyd, wat ons kan help om te verstaan, ons rol, leë grafte, se klip het weer toe, wat hier aan die gang is, en ja, daar is. Daar was tog ook geleerdes wat die woord van God geken het. Wat van Jesaja? Jesaja wat gesê het, u dode sal herlewe, ook my lijk sal opstaan. Jesaja 6 vers 19, jou dooie sal leef, Israel, hulle lyke sal opstaan, word wakker en jubel julle wat in die stof woon, want u dou is 'n hemelse dou, en die aarde sal aan skimme geboorte gee. Moes hulle nie vir hulle self gesê het, onthou julle die knegg van die Here, die knegg waarvan Jesaja so duidelik geprofeteer het nie, is dit nie hierdie man wat ons gekruisig het nie, die lydende knegg van die Here? Die knegg van die Here is tog nie 'n koning op 'n wit perd met 'n swaard in sy hand nie, hy is 'n lydende knegg. Was dit nie miskien hierdie man nie? Jesaja 53, hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en die Here het die ongeregtigheid van almal op hom laat neerkom. Is dit nie die nakroosseun waarvan Jesaja gepraat het? Hierdie mense wat nou lewe nie. Is dit nie die mense wat hom volg nie? Dit lyk tog of hulle daarby uitgekom het. Van hulle. Ironies genoeg, broer en suster, gaan vra die skrifgeleerdes en die fariseërs tog maar dat sy graf bewaak moet word. Die gewonder hoekom het hulle gevra sy graf moet bewaak word. Ja, hulle het klippe toegerol, want daar was 'n klomp grafte wat leeg was, daar was nie meer mense in hulle nie, en hulle het hulle verbind aan die man wat aan die kruis gesterf het, wat hulle gaan begrawe het. En daarom het hulle gesê, kom ons gebruik betroubare Romeinse soldate, en ons gaan bewaak sy graf. Wat 'n dwaasheid. Wou hulle probeer om die Here in die graf te hou? Nadat al hierdie dinge gebeur het, is hulle so blind, dat hulle eie skrifte, Jesaja wat so duidelik geprofeteer het, nie meer reg lees en nie meer verstaan nie. Is dit nie wat gebeur ook in Afrikaanse kerke, as teoloë vir ons vertel, dat die Here staan net op in jou hart nie? Die Here het werklik, liggaamlik opgestaan. Amen. Kom ons sing saam. Psalm 18 vers 2, 3 en vers 4. Tot die van wie my lofsang is, roep ek in my benauwenis, en van my vyand word ek vry, want bande van die dood het my omring en strome van verderf, wat aanstorm uit die donker wyk, van kuil en graf en doderyk,
met kwellings waar die hart by sterf. Deur donker magte troep aan troep, omsingel het ek uitgeroep. Ek het in doodsangs uitgebreek, en God my God om hulp gesmeek. Hy het geluister na my verhoor, my stem het luid omhoog gereis, het deurgedring in sy paleis, en opgeklim tot in sy oor. Toe het die aardse ingewand, die berge in hul vaste staan, gebeef gesidder skrik verras, omdat die Here toornig was. Rook in sy neus het opgegaan, vuur wat verteer na alle kant, het uit sy lippe voortgebrand, en kole gloed het uitgeslaan. Vers 53, broer en suster, ons is nou klaar met vers 52. En na sy opstanding, daar lê daad tussen vers 52 en vers 53. Met vers 52 is jy op Vrydag, met vers 53 is jy op Sondag. En na sy opstanding het hulle uit die grafte uitgegaan en in die heilige stad ingekom en aan baie verskyn. Nou, weer eens wys ek hier op die vertalings, die 83 vertalings, en hulle het uit hulle grafte uitgegaan. Dis eintlik nou weer beter en nader aan die oorspronklike. Dit sê, hulle het uit hulle grafte uitgegaan en nie eers na sy opstanding nie. Die stand van die werkwoord sê, hulle het uit hulle grafte uitgegaan. Na Jesus se opstanding is weer 'n nuwe sin, soos wat dit in die 83 vertaling is. Na Jesus se opstanding het hulle in die heilige stad gekom, waar hulle aan baie mense verskyn het. Die 2020 vertaling het dit, hulle het na sy opstanding uit die grafte gekom, die heilige stad binne gegaan en aan baie verskyn. Jerusalem is die heilige stad. Ons word die hele tyd daaraan herinner dat Jerusalem is die heilige stad. Dit is die stad wat die weg van die lewe ken, dis die stad wat God ken, dis die stad met wat ons sal sê, die woord van God in hulle eie tyd het hulle hom gehaat, hulle kon dit lees, hulle kon God ken as die God van die lewe, en tog het hier die heilige stad die Messias verwerp. Hy is nie die Messias wat hulle wou gehaat het nie, en as hulle hier die Messias wat God vir hulle gestuur het verwerp, dan moet u weet, hulle verwerp die lewe. Hulle sê, ons het God op hierdie manier, deur hierdie Christus, nie nodig vir die lewe nie. Ons kan op ons eie by die lewe uitkom. En hulle het gemeen, hulle kan die lewe verdien met hulle wonderlike, fantastiese gehoorsaamheid. En hulle gehoorsaamheid het hulle nie gedink is bevlek met sonde nie. Christus open die grafte sodat die heiliges kan uitgaan en inkom tot redding van baie. So dit gaan hier veral oor die redding van baie. Ja, broer en suster, God doen dit om mense te red. God is lankmoedig. Ken u nog die woord lankmoedig? God is uitermate geduldig. Liefdevol geduldig, afwagtend geduldig, straf nie dadelik en veroordeel en vernietig, soos wat ons gesing het ook in Psalm 18, ja, die rook gaan in sy neus op, dit is die semitiese uitdrukking vir hy word baie kwaad, en die vuur gaan by sy mond uit,
Maar in hierdie geval is God lankmoedig, geduldig. Hy wag. Hy gee vir hulle teken op teken en uiteindelik 'n finale kragtige teken wanneer hy hierdie heiliges opwek en in hierdie stad instuur. Daar staan, hulle het uitgegaan en hulle het ingegaan. Uitgegaan uit hulle grafte, rotsgrafte, en ingegaan in Jerusalem. En albei daai woorde sê jy verander fisies van plek. Hoe belangrik kan dit wees? Dis baie belangrik. Want net as jy 'n liggaam het, kan jy van plek verander. Fisies verander van plek. Moet jy reis, moet jy beweeg om daar te kom. Dis tog logies. So hulle het liggaamlik uitgegaan uit die graf uit en hulle het ingegaan in die heilige stad. En is tipies van mense wat lewend is, hulle het 'n doel. Hulle gaan met 'n vaste doel uit die graf uit en in die heilige stad in. En wat is daardie doel? Om vir die mense te gaan wys hoe groot God is. Hoe kragtig God is. Dis tipies van lewende mense. As jy nie geweet het nie, jou lewe het 'n baie spesifieke doel. Jy is vir 'n rede hier op aarde. Dis dieselfde met hierdie mense. Ek sê weer. Ek herhaal nie baie in 'n preek nie. Hierdie mense het voor hulle dood, na liggaam en siel, Heidelbergse Katekisme Sondag 1, aan God behoort. Na hulle dood behoort hulle na liggaam en siel aan God, en hy kan hulle laat uitgaan en ingaan soos hy wil, en hy kan hulle gebruik om hom te verheerlik. Dis die doel. Soli Deo Gloria. Kan jy dit sien? Die woorde in ons teks, vers 53, sê dit. Uitgaan, ingaan, met 'n duidelike doel, is die werk van God. Hulle verskyn daar aan baie mense. Dit impliseer hulle gee 'n openbaring. Hulle maak iets oop, iets wat toe is, maak hulle oop. En in hoe opsig maak hulle nie vir ons dinge oop vanoggend nie. Dit is nie net dat God hulle grafte oopgemaak het nie, dat hulle verskyn aan mense nie, en mense se oë probeer oopmaak en harte probeer oopkry nie. Hulle doen dit ook vir ons. Want die Heilige Gees gebruik dieselfde openbaring vanoggend, en hy wil hê ons moet oop wees. Ons moet dit ons moet hierdie openbaring indrink. God gebruik nie baie 'n skok tegniek nie. En dit is glad nie raadsaam vir predikers om allerhande skok tegnieke te gebruik soos wat deesdae gebeur op baie plekke nie. Allerhande vreemde, snaakste dinge wat mense doen van 'n preekstoel af om mense te laat skrik nie. Maar God gebruik hier baie duidelike skok tegniek. Dink 'n bietjie broer en suster, die mense wat gesterf het, was hulle bekende mense. Hoe lank was hulle dood? Die Bybel sê nie vir ons nie, maar as dit mense wat baie, baie lank dood was, sou die mense van Jerusalem hulle nog geken het? Sou hulle nie geken het nie. As dit byvoorbeeld Jesaja was, sou hulle vir Jesaja geken het. Jesaja het 300 jaar voor Christus gelewe. Honderde jare voor Christus moet ek sê. Hulle sou nie geweet het dis Jesaja nie. Dus moes dit mense gewees het wat hulle nog geken het en wat hulle geweet het, ek was by so en so 'n begrafnis. Ek was daar. Ek het gesien toe ons hom gaan neerlê het in die rotsgraf, en jy sal nie glo nie, ek het hom gesien van vooraf loop, ek het hom gesien met my eie oë, ek het hom agterna gekyk toe hy verbygeloop het. Dit was 'n familielid van my. Ek weet wat ek gesien het. Maar ek weet nie waar hy of sy nou is nie. Wat sou die effek daarvan gewees het op hierdie mense wat geskree het, kruisig hom, kruisig hom! Raak net van hom ontsla. Ons het gedink toe hy dood is dit klaar met hom en klaar met hierdie saak, ons het dit nou afgehandel, dis verby. Nou kan daar weer rus en vrede wees in Jerusalem. En daar is nie rus en vrede in Jerusalem nie.
Hoekom doen God dit? Want hy wil jou red. Hy wil hê jy moet jou hart verander. Hy wil hê jy moet jou oë oopmaak. Hy wil hê jy moet besef, hierdie is die Christus. Al het jy geskree, kruisig hom, bekeer jou. Hy is jou enigste hoop. Hy wil hê jy moet besef. En jy moet dit nou besef. Dis hoekom hy vir hulle hierdie teken gegee het. Wat 'n kragtige teken wat op daardie Paas Sondag die stad in oproer het. Mense sien bekendes, ouma, oupa, pa, ma, broer en suster. Die hele Sanhedrin is in rep en roer. Hulle gaan vra vir ekstra soldate. Dinge is aan die brand, sodat daar hopelik redding kan kom. En hulle kon dit erken, broer en suster, want die Here het dit vir hulle gesê. Hy het gesê, die tempel wat afgebreek word, sal in 3 dae opgebou word. Hy het dit vir hulle duidelik gesê, voordat dit nog gebeur het. Dit word vir ons so dikwels so duidelik gesê. Hulle het ook hulle eie skrif gehad waarin hulle dit kon nagaan. Maar wat het die Here laat sê vir Abraham in die gelykenis van Lazarus en die ryk man? Toe die ryk man vra dat Abraham net asseblief tog vir Lazarus sal terugstuur om sy broers te gaan waarsku oor die hel. Toe sê Abraham volgens die gelykenis vir hom, as hulle aan Moses en die profete nie steur nie, dan sal iemand wat uit die dood uit opgewek word, hulle ook nie raak nie. Hulle sal hulle nie daaraan steur nie. Jy het Moses en die profete, en meer as Moses en die profete. Jy het meer as die Ou Testament, ek en jy het ook die Nuwe Testament, ek en jy het ook hierdie vers. Glo jy in die opstanding van die Here Jesus Christus en leef jy daardie opstanding elke dag van jou lewe? Staan jy op, begin jy weer, pleit jy vir die lewewekkende kragtige werking van God se Gees in jou lewe, dat jy hom kan verheerlik. Want dit is wat dit beteken om te glo in die opstanding van Christus. Moenie dat die waarde en die betekenis van sy opstanding by jou verbygaan nie. Ek en jy, broer en suster, het nie mense nodig wat uit die dood uit na ons toe terugkeer om met ons te kom praat nie. Dit was uitsonderlik. Dit gebeur nie meer nie. Jy kan my maar nou mooi hoor, want daar is mense wat dit probeer vertel. Dit gebeur nie meer nie. Dis nie nodig dat dit meer gebeur nie. Want jy het die woord van God in sy volheid. Ou Testament en Nuwe Testament. Jy het hierdie vers. Jy kan dit lees, jy kan dit weet, jy kan dit glo. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, het ons aangespreek deur u woord. Ons is bewus van die betekenis van u seun se opstanding, dat dit vir ons beteken betaling van ons sonde. Ja, ons het baie vrae. Ons weet nie waarheen het hierdie mense teruggegaan nie, wat het van hulle geword nie. Ons weet nie of het hulle gepraat nie, maar die blote feit dat hulle gesien kon word was genoeg. Ons lees daarvan in die Bybel, ons weet dat dit u werk was en ons verstaan wat die doel daarvan was. Ons bid, Here, dat u sal gee dat die opstanding van u seun vir ons 'n lewende, egte werklikheid sal wees. Dat ons nou en vir altyd na liggaam en siel aan u behoort. Dit verklaar ons en daaraan hou ons vas. Gee dat ons u woord sal verslind, dat ons u woord deel sal maak van ons lewe onder die leiding van u Gees. Ons bid ons gebed in u seun se naam. Amen. Geliefde broer en suster, voor die van barmhartigheid wil ek net gou vra dat Thomas sal opstaan. Die kerkraad het dit goedgekeur dat ons aan Thomas van Vuren eervolle ontslag gee.
Thomas, ons wil vir jou en ook vir Leandrie wat jou getrou bygestaan het, baie dankie sê vir alles wat jy gedoen het, die werk wat jy gedoen het. As die Here jou weer roep, dan glo ons dat jy ook weer daartoe bereid sal wees om diensbaar te wees in die kerk van die Here, waar hy jou roep. Baie dankie. Ontvang hiermee eervolle ontslag. Broers en susters, daar is geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Ons gaan afsluit, broer en suster, met Psalm 18, vers 9 en vers 10. Sy hand het hy van bo gestrek, gegryp uit dieptes my getrek, my vyande te sterk vir my, gebreidel in al rasernij, altaan gestorm 'n dag van nood, maar God my helper was naby, in ruimtes is ek uitgelei, want sy behaag in my was groot. Die Heer het my trots al geweld, na my geregtigheid vergeld, en na die reinheid van my hand, doen hy sy woord aan my gestaan. Ek het nie aan sy stem ontrou, sy pad verlaat aan ongelyk, want goddelooslik of wou wyk, maar het my aan sy spoor gehou. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen.